Dag sê, ek is Jean Syfers, Portefeuljeraadslid vir Gemeenskapsdienste, Parke, Vullis en Omgewing. Die George Municipaliteit het in 2019 begin met die vestiging van 'n komposfasiliteit. In Junie 2021 het die Departement van Omgewing, Bosbou en Visserye verskeie norme en standaarde vir die behandeling van organiese afval afgekondig en die het ingesluit dat die finale platforms laagwerke, een betonplatform vorm of dan een kleilaag moet bevat. Die municipaliteit gebruik bourommel om die grond tot op die verlangde vlakte vul waarna een laag klei bo opgeleefd sal word. Die idee is dat die groensakke wat wekeliks by inwoners ingesamel word, in 'n bron gaan wat kompos sal opmaak. Uiteindelik sal tuinvullis, kombuisafval en sluik van die rolwerke bygevoeg word om die kompos te skep. Dit is alles om die hoeveelheid vullis wat na die stortingsterreine in die munisipale gebied gaan te verminder. Die munisipaliteit doen 'n beroep op die publiek om alle bourommel by die Gwaing-stortingsterrein weg te gooi, aangesien die materiaal benodig word om die konstruksie van die komposfasiliteit te voltooi. Ons doen ook 'n beroep op die gemeenskap om die 3 sakstelsels swart, blou en groen te gebruik tot voordeel van die vermindering van die stortingsterrein voetspoor. Die munisipaliteit beoog om die komposfasiliteit vanaf Julie 2023 te bedryf. Soos jy self kan sien hier in die agterkant is die eerste platform en dan net rechts hier vandaan is die tweede platform besig om aanvang te neem. Mooi dag verder, dankie.